Welkom terug by die Groot Ontbyt. Vir jou as luisteraar en vir jou as kyker gesels ons weer eens boeke en om ons bietjie meer te gesels, ons gesels so van hoogtepunte en ook nuwejaarsvoornemens, maar voordat ons by nuwejaarsvoornemens kan uitkom, moet ons daarom kyk na die boekhoogtepunte van 2015. Dia, baie welkom. Dankie, Henry. Jy het 'n paar boeke wat vir jou uitgestaan het oor hierdie jaar. Ek het gekyk na so 'n paar verskillende genres sodat 'n mens nou nie by een vashak vir die jaar nie. En die eerste een waarmee ek graag begin, is 'n Goeie Dag vir Boomklim deur Jaco Jacobs. Dit is 'n jeugverhaal, maar as jy nou jou seun of dogter nog nie aan die lees kon kry nie, is hierdie die ideale boek. Wonderlike grootwordjare storie wat vertel word in hierdie boek. Ek lees hom gerus, uitgegee deur Lapa. 'n Boek waar jy definitief die spinnerakke so 'n bietjie van jou taal afhaal, is Esther deur Corneels Breitenberg. Wat 'n ongelooflike storie. En hy het feite en fiksie gebruik en regtig 'n lekker skommeling daarvan gemaak om hierdie storie te vertel, en daar's geskiedenis in wat jou ook sal verras. Human en Rousseau gee hom uit. Hy het 'n paar toekennings ook gewen hierdie jaar. So Esther van Corneels Breitenberg, 'n trefferboek vir die jaar. Bloedvreemd is amper 'n biografie. Juliana Koetser het dit geskryf. Dis uitgegee deur Jonathan Ball. Maar Juliana vertel die storie van haar dogter wat 'n breinvirus opgetel het en hoe hierdie ma 'n huis so normaal as moontlik probeer bestuur terwyl die absolute abnormale in jou huis gebeur. 'n Wonderlike boek wat jou laat lag, maar baie laat huil ook. En dan is daar ook 'n boek In die Blou Kamp. In die Blou Kamp deur Dana Snyman. Nou Dana Snyman is volksbesit. Maar Dana Snyman toer die land deur en luister na mense. Hy is die ongelooflikste luisteraar, want dan word daardie stories boeke. En hy vertel stories van mense, normale mense. Tafelberg gee hom uit, so In die Blou Kamp is jou kort verhaal storieboek vir die jaar. En 'n boek waarmee geen huisgesin deur die lewe kan gaan sonder dat jy hom kry nie. Dis die HAT. En daai woordeboek is 'n absolute mind changer, wil ek amper sê. Jy moet hom hê. Dit is ter wille van die taal en dit is ook ter wille van ontwikkeling van jou kinders. Kry die HAT, hy is ook digitaal aanlyn beskikbaar. So dis 'n hele paar hoogtepunte van 2015. Het jy al begin dink, sommer so deel van jou nuwejaarsvoornemens, boeke wat jy gesê het vir 2016, is dit die eerste boek wat ek graag wil lees? Daar is 'n klomp kinderboeke, Henry, wat op my rak lê, wat ek nie kan wag om te lees nie, want dit is terug skool toe. So natuurlik is daar 'n reeks van hoe om jou kind te leer lees en daarmee sal ons wegskop vir 2016 definitief. Ons sien uit daarna. Ja. Enige nuwejaarsvoornemens vir jou? My voorneme is om nie voornemens te hê nie. Jy en jou Renée gaan so stroompie stroompie saam. Ek is jammer, net dooie visse gaan saam met die stroom, sê hulle. Maar ja, daai ene gaan ek maar by aanhaal. Ek gaan definitief meer tennis speel. Dis 'n goeie opsie. En dan deel van vandag se program ook 'n Kersfeesboodskap vir iemand spesiaal of vir ons kykers en luisteraars en dan ook lesers van 2015. Ja, vir ons kykers en lesers, mag 2015 vir jou iets wonderliks wees waarna jy terugkyk. En vir 2016, of jy dit alleen vier, jou Kerstyd, en of jy dit met jou gesin vier, met familie of met vriende, mag God se genade altyd vir jou genoeg wees. Lees hom deur en geniet elke oomblik daarvan. Dia, dit was lekker geweest om jou weer so vir oulaas vir 2015 in die ateljee te kon gehad het. Ons sien uit na daai kinderboeke en ook al die ander boeke wat volg volgende jaar. Geseënde tyd vir jou. Dankie, Henry. So daar het jy dit. Dit was van hierdie jaar se hoogtepunte wat boeke aanbetref. Jy kan van die boeke dan nog steeds losslaan as 'n sommer vroeë Kersgeskenk en jy kan inskryf. Al wat jy moet doen, is om die woord "ontbyt" saam met jou naam van en waar jy woonagtig is te stuur na 49905. Dit kos jou R1.50 'n SMS en as jy buitekant Pretoria woonagtig is, sal daai prys afgelewer word met die vriendelike komplimente van Postnet Glenfair. Indien jy 'n wenner is, net vir jou kennisname, jy sal dan eers in vroeg 2016 gekontak word, maar niks keer jou om vir nou in te skryf nie. Maar ons maak vinnig weer 'n draai by Jorney.